Marlon Zana policy. Ek doen. Kom ons wat van Juffrou Galloway. Meneer Polis, u is sergeant in dienste van die Suid-Afrikaanse Polisiediens gestasioneer by Stellenbosch, is dit korrek? Dit is korrek, so edele. Hoe lank is u nou reeds in die polisiediens? 14 jaar edele. En in die 14 jaar, waar was u gestasioneer? Tot en met 2007 was ek by Gansbaai en toe ek verplasing gekry in 2007 na Stellenbosch. En u is nie 'n uniform lid nie, u is 'n speurder, is dit korrek? Dit is korrek, so edele. U is ook tans die ondersoekbeampte van die saak wat voor die hof dien nou. Dit is korrek, so edele. Voor u, daar was reeds getuienis op rekord, voor u was, ek kan nou nie die naam nou, sergeant Mato, die ondersoekbeampte? Konstabel Mato, ja. Uit die aard van die saak blyk dit, ekskuus tog, dat die saak 'n redelike groot saak is, as mens nou kan praat van groter of kleiner sake, sou u saamstem? Dit is korrek, so edele. So het konstabel Mato die saak alleen ondersoek van die begin af, of hoe het dit gewerk? Nee, edele, ons was 'n groep, of ons is 'n ernstige geweldsmisdaadgroep wat saamwerk op alle sake, edele. En op die spesifieke datum op hierdie saak was ons almal getaak met spesifieke take op hierdie saak. So ons het as 'n span saamgewerk aan die hele saak. Is dit nou van die dag af wat die misdaad aangemeld is? Dit is korrek, so edele. So selfs toe konstabel Mato die ondersoekbeampte was u bewus van die ondersoek wat gebeur het en watter ondersoeke aan die gang was? Dit is korrek, so edele, net so ook my ander kollegas wat saam met ons gewerk het of van die ander lede van die groep. Op die eerste dag toe die voorval aangemeld is, was u op die toneel gewees, persoon? Dit is korrek, edele, ek was by die toneel. En wat was u taak op die toneel op daai spesifieke dag? Tydens die briefing sessie edele was ek getaak gewees met Marley om na alles van Marley om te sien by die hospitaal by Stellenbosch Medikliniek. Waar het u die grootste deel van daai dag dan spandeer uit die aard van die taak wat in opgelees? By Stellenbosch Medikliniek tot en met Marley oorgeplaas was na 'n vergelegen medikliniek in Somerset West. Na daardie spesifieke dag en terwyl konstabel Mato nog die ondersoekbeampte was, wat was u verdere aandeel in die ondersoek van die saak? Ek was meestal verantwoordelik edele vir die aansoeke vir 205 op selfoonrekords, nagaan van inligting, vir Mato gehelp, die dossier liaseer. So dit was basies meestal elektroniese inligting en dan die aansoeke vir 205 vir selfoonrekords en die huislyn. In die spesifieke saak is die feite sodanig dat die misdade gepleeg is in wat bekend staan as 'n sekuriteit landgoed. Is dit korrek? Dit is korrek, so edele. En daar is van toegangskaarte gebruik gemaak deur persone wat in die landgoed bly om te in en te uit. Korrek? Dit is korrek, so edele. En die familie het ook, die van Breda familie het ook 'n verskeie aantal van die kaarte gehad. Dit is korrek, so edele. Na die voorval aangemeld is er dan kon julle al die betrokke kaarte wat aan die familie geallokeer is opspoor? Dit is korrek. Een was by die Rede Jans gevind en een was by meneer Dou van der Merwe, 'n vriend van meneer van Breda gewees, van Martin. Dus 2 van die 5 kaarte, waar was die ander 3 kaarte? Dit was by die woning gewees en in die voertuie gewees, as ek korrek is. Terwyl ons nou by die toegang tot die perseel is, of die landgoed is, versand Apollos, gedurende kruisnavraaging van mevrou Rousseau, wat die sekuriteitsbestuurder van die landgoed is, was daar melding gemaak van sekere voertuie en of persone wat sou by die kleine zaalse hekkie of hek ingegaan het in die vroege oggendure van die 27ste Januarie. Het u daardie persone opgevolg? Dit is korrek, ek het
Die verklaring is bekom en dit was, as ek korrek is, gister opgehandig in die hof van julle. So die voertuie wat op daai oggend vroeg oggend ingegaan het wat blyk onseker is of hulle ingetekende kaart gebruik het of blyk nie rekord gewees nie, daai voertuie kan almal verantwoording van gedoen word. Dit is korrek so julle. Meneer James Reed John, ten tijde van die voorval, vriend van Marley was, het getuig in die hof dat hy ook gevra is om sy beweging of sy alibi te verduidelik vir die polisie vir die tyd tussen 26 en 27 Januarie. Waarom het dit gebeur? Eerlijk, ek het die cellphone records van meneer Rita John af en as ook die spiegelbeeld van sy cellphone wat gemaakt was, soos boodskappe, sms'e, al die goeders wat gestuur was tussen hom en ander partye het ek nagegaan. En toe het ek op 'n gesprek van hom tussen hom en Marley afgekom edele en ons het die inligting opgevolg om te bevestig waar hy was daai aand. Ons het wel bevestig dat hy by sy woning was. Sy cellphone records het gewys hy was by sy woning. Volgende oggend na sy skool toe. So sy alibi was bevestig geweest, maar soos ek sê, dit was alles net om alles op te volg wat daar was. Alle boodskappe, alle snaakse aktiwiteite op die cellfoon wat daar was. Jy het ook die cellfoon-inligting of data van die familielede bekom, is dit korrek? Dit is korrek so hier. Het jy soortgelyke ondersoek soos met James Lee John gedoen ten opsigte van die familielede se cellfone en inligting? Dit is korrek so hier, ons het al die cellfone nagegaan, van elke familielid en soos ek sê meneer Rita John. Wat se inligting indien enige het jy gekry op enige van die cellfoondata wat vir u suspisieus oorgekom het? Ek het hoofsaaklik gesoek vir dreigende boodskappe, dreigemente soos blackmails en sulke goeders. Dreigemente wat teenoor die familie gemaak was. En al wat ek snaaks gevind het was net die boodskap wat James Rita John vir Marley gestuur het, wat hy sê dat I wish I can kill your whole family, of het was iets soortgelyk aan dit gewees. En dit is ook om ons al die inligting rondom hom opgevolg het en sy alibi bevestig het. Sergeant Olifant het ook getuig met betrekking tot vingerafdruk uitskakeling dat hulle 'n verskeidenheid van name van persone gekry het om op te volg, spesifiek met en verwys die getuie na die dokument wat in bewysstuk MM ingehandig is deur Sergeant Olifant se getuienis. Hoekom is dit gedoen, Sergeant? Hier was na alle moontlikhede gekyk, na alle moontlike verdagtes wat moontlik toegang tot die perseel kon gekry het. Persone wat voorheen gearresteer was op die perseel of die desalse landgoed. So dat sou daar vingerafdrukke gekry wees dat die vingerafdrukke vergelyk kan word met die vingerafdrukke wat gevind is op die toneel. En dit was alles negatief gewees van die persone wat voorheen gearresteer was op die toneel. Die nog sê van leidrade opgevolg. Daar is 'n verklaring wat die beskuldigde Henry van Breda gemaak het wat tans getuienis voor die hof is as bewysstuk dubbel SS, waarin hy 'n beskrywing van die aanvaller gee. Watter stappe het u as ondersoekspan gedoen om daai persoon of iemand met daai voorkoms te probeer opspoor? Ja, ons het ons informante getaak, misdaadintelligensie het hulle bronne getaak. Daar was berigte in die koerante gesit met die telefoonnummers van Mato en kolonel Dieneke, sodat sou daar enige iemand wees met inligting dat hulle met ons kan kontak maak en ons inligting kan deurgee en ons dit kan opvolg. En watter inligting indien enige het julle gekry na aanleiding van die berigte? Geen hier. Sou u saamstem of nie, Sergeant Apollos, dat met betrekking tot die spesifieke huise op die landgoed desalse is hoofsaaklik dubbelverdiepinghuise? Dit is korrek so eerlik. En volgens u op die tydens in die nag van 26 tot 27 Januarie volgens u, as 'n mens staan, ek herinner my nou mevrou Stefanie op het hofse getuienis,
As jy staan en jy kyk na die van Breda woning, die huis aan die linkerkant, weet jy wie woon daar? Dit sal meneer Martin Lok wees. Maar ek kennis van aan watter kant van sy woning is sy slaapkamer, of die slaapkamer gedeelte van sy huis? As ek korrek kan hierle was dit aan die verste punt links gewees van sy woning hierle. En die woning aan die regterkant van die van Breda woning, weet jy wie woon daar? Dit was onbekend aan my hierle, maar ons weet dat hy persoonlik kom 1 keer 'n jaar, soos wat dit aan my meegedeel was, kom hulle na hulle woning toe, maar hulle is weinig daar so. Was hulle op die nag van 26 tot 27 Januarie by die woning? Nee hierle. Wanneer, volgens u kennis, Sergeant Paulus, wanneer geskied vullisverwydering in die Desaalse estryd op land? Dit is gewoonweg op 'n Dinsdag hierle. En wie weet dit? Dit word gedoen deur Westwood, dit het ek self bevestig by die kompleks self. Op die dag toe julle op die toneel was, na die voorval aangemeld is, Sergeant, wat was die staat van vullisverwydering op daai stadium probeer doen? Op die dag was het vullisverwydering gewees hierle, waar precies die voertuig was, wat die vullis opgetel het, sal ek nie precies vir die hof kan sê nie. Soos ek sê, ek was getaak met Marley en nadat ek my taak gekry het, ek kon trek vanaf die toneel. Nou, tydens kruisende vraag ons ook van die beamptes van die sekuriteit van Desaalse is daar melding gemaakt van 'n verskeidenheid ou sake wat inderdaad as deel van die staatsaak aan die verdediging gegee is. Daar het kennis van daai inligting verskaf? Dit is korrek so julle. Waarom het julle die ondersoek gedoen of gaan kyk na ou sake wat voorheen na aangemeld is? Soos ek gesê het, ons gaan kyk na motiewe van sake wat voorheen gerapporteer is by die landgoed self, modus operandis, verdagtes wat gearresteer was, en in die sake wat vanaf Februarie 2014 tot met Februarie 2015 gerapporteer was het hoofsaaklik diefstalsake gewees, wat meestal gerapporteer was vir versekeringsdoeleindes, en in meeste gevalle was dit of domestic workers wat betrokke was, of vervoermaatskappye waar persone verhuis het van die een huis na die ander huis, en dan van items weggeraak. Of dit sal miskien 'n golfstok wees wat weggeraak het, wat persoon dan ook net rapporteer vir versekering, maar daar is nooit 'n spesifieke persoon geïdentifiseer nie. En daar is inderdaad 'n opsomming gemaak waar die masnommer, die tipe aanklag, die plek van die misdaad, die tyd, 'n kort beskrywing sowel as die status of uitkoms van die saak aan dit is 'n opsomming gemaak van die sake van Februarie 2014 tot Februarie 2015, is dit korrek? Dit is korrek so julle. Eerder mag ek versoek, is reeds voorheen aan die verdediging verander, mag ek versoek dat dit bewysstuk triple C ontvang word. Wat het werk is, ek sal dit hanteer in kruiswoord. As jy net kyk spesifiek op die tweede bladsy van dan bewysstuk triple C aan die derde saak gelys daaronder mas 850 van 1914 wat aangemerk word as 'n tipe klag, huisbraak en diefstal. Volgens, ekskuus nog net vir daai, net vir volledigheidshalwe, u het die oorspronklike dossiere van wat die opsomming uitbestaan het u by u in die getuiebank. Dit is korrek so julle. Volgens die inhoud van die dossier, soos daardie spesifieke misdaad, is daar enige tekens van 'n huisbraak, soos in tradisionele sin, forceerde toegang, enigiets wat aanduidend is dat dit wel 'n huisbraak is. Daar is niks nie hierle, daar was geen geforseerde toegang vir ons klaar gewees nie hierle. Sy studeerkamer waar sy checkboek en sy ID-dokument is, was alles normaal vir ons om gewees. En vir hom was het onverklaarbaar hoe die twee checks van hom weggeraak het. So eintlik was dit nie huisbraak en diefstal, die was meer diefstal en bedrog gewees en nie huisbraak en diefstal nie. Kon u in enige van die sake wat u opgevolg het, Sergeant Paulus, kon daar enige spesifieke wyse na die ou sake, is daar enige aanduiding van in enige gevalle waar die sekuriteit van die landgoed versteur of verbreek was, breached is die Engelse woord?
Nee, een van die sake wat gerapporteer was in die periode van Februarie 2014 tot en met Februarie 2015 hierheen. En net volledigheidshalwe, die beskuldigde se suster wat op die aanval oorleef het, Marie van Breda, is gedurig deur van haar melding gemaak. Is daar met Marie 'n onderhoud gevoer tydens die ondersoek van die saak? Nee, ek persoonlik was betrokke by dit gewees nie. Sy was vir 'n geruime tyd in 'n koma gewees. Terwyl sy ver gelede in die kliniek was. So daar was geen onderhoud op haar gevoer waarin ek self betrokke was nie. Weet jy as ondersoek of daar 'n verklaring van haar uiteindelik gekry is? Nie soveel my kennis strek nie hier nie. Volgens u kennis, het Marie enige rekoleksie van die voorval? Nee hier nie. Dankie, ek het geen vrae. Dankie Borde op sy saak. Borde. Met 'n paar losgoed. Die verklaringe wat ingehandig is van die persone wat sê hulle was daardie nag by die kleine zaal se hek en uit. Daar's verklaring van 3 persone. Is dit korrek? Wat ingehandig is, nee. Ek hoop net dit op rekord kry. Skielik, doeling is van die rekord, ek verwys na bewystuk BB1, BB2 en BB3. Dit is meneer Michael Vink, Rodney Peterson en Selwyn Peterson. Ze zal die vrienden niet inderdaad kijken, ik wil iets bevestigen, maar ik net zo wie sê, as jy so met lei daar, dit is nie vreeslike storie. Twee van die persone, hulle is van die busbestuurders van die groot luxe busse wat daar in uitgery het, is dit korrek? Dit is korrek, Sierle. En die ander persoon was 'n persoon wat gaan koerante aflewer. Dit is korrek, Sierle. Dis die 3 persone van wie jy verklaringe gekry het van die van daardie 3 voertuie wat daardie nag daar deur. Dit is korrek, so. Jy is nie besig om te sê dat daar net 3 voertuie daardeur was dat ontspore was. Nee. Ja. Want daar was inderdaad meer. Dit is korrek. Ja, goed. Dan, u sê, u het die selfoonrekords van die familie nagegaan, u het gesoek vir enige dreigende boodskappe, u kon niks kry nie. U sal my saamstem, dreigende boodskappe wat na selfoon toe gestuur word, sal waarskynlik van iemand kom wat die familie ken, want hulle ken 'n nommer en stuur hulle dreigement. Dit is korrek, so. En u sal nou nie weet of die persoon wat my kliënt beskryf het dat die familie geken het of nie geken het. Dit is korrek, so. Dan, meneer Olifant, is 'n getuienis oor die uitskakelings, bewystuk. Bewystuk MM, julle. Ek sien dat, en ons het vir, hy is nou adjudant as die Olifant. Dit is korrek. Gevra daaroor, op die laaste bladsy van sy, wat die dokument het ingehandig is, het meneer Olifant gesê, I emphasize that there are still outstanding prints for elimination in this case. Hy het nie allemaal uitgespoonskaap nie, want daar was nog uitstaandes gewees. Soos ek gesê het, dit is die verdagtes wat voorheen gearresteer is op die kompleks. Daai verligting het ons versend. Ja, ek verstaan. Maar u stry nie met wat Susan Paulus Olifant daarvan sê. Nee, ek stry glad nie. U was ons ook in die hof toe weer twee getuig het gesê, daar was dan daar vingerafdrukke wat hy daar kry wat hy nie kan identifiseer wie se vingerafdrukke. Dit is korrek so. Dan, net iets wat ek nie seker is, ek verstaan nie getuienis nie. U sê die beskrywing wat my kliënt gegee is versprei by misdaadintelligensie. Wat se beskrywing het julle versprei? Dit was die beskrywing wat hy aan Susan Milan en Erens gemaak het. Dit was 'n beskrywing gegee van 'n persoon, van 'n verdagte. Dis iemand wat 'n balakawe dra en handskoene aan. As ook liggaamsbou, grootte, al die wat ons genoem.
Jy sal seker my saamstem met daardie inligting, dat hulle nie vir julle baie help om iemand te gaan soek met 'n balaklawe gehad het en dan vanaand. Jy sal op basis van maklik ons baie kere verdagtes opspoor net met min inligting. Wat jy voorgee, wil jy sê dat met daardie inligting sou dit vir julle moontlik gewees het om iemand om my te identifiseer. Veral in Jamestown omgewing, want ons is bekend meeste huisbrekers in die Jamestown omgewing en mense praat met mekaar. Nou waar kom die man vandaan wat my kliënt beskryf het? Waar bly hy? Dan vir ons beskrywing wat die kliënt gegee het, Ja, kon hulle nie vir ons 'n verdagte persoon identifiseer. dis my punt. Jy sal my saamstem. Dit sal tog nie die polisie gehelp om iemand te gaan soek het met 'n die min of meer die lengte wat my kliënt gegee het. Ek dink hy het gesê die persoon is min of meer 1.85 meter lank. Hy's redelik sterk gebou. Hy het 'n balaklawe aangehad, donker klere en handskoene. Dis om saam sê dis moeilik om so iemand op te spoor, maar weet eers waar om te begin soek vir so iemand. Ja, en Jamestown weet ons daar nie sulke huisbrekers is nie, sulke groot ouens is wat huisbrekers is. Ja, dis nou as die persoon van die huis gekom het, nee. Dit is korrek so. Ja. Wat jy nou nie weet. Dit is korrek. Dan die kwessie van die vullisverwydering, jy sê vullis word op Dinsdae deur die loop van die dag verwyder. Dit is korrek so. Maar ek aanvaar daarom die betrokke huis 12 Poskestraat waar die misdrijf gepleeg is. Sy vullis is dan seker nou nie daar, terwyl die polisie daar is, nou verwyder. Soos ek sê, ek kan nie vir jy sê nie, ek het op die toneel gekom, ek was gepaard met Marlene, ek het die trek van die toneel af. Maar hulle vullisverwydering is altyd op 'n Dinsdag. Ek sien, maar die punt wat ek wil maak is, u is nie besig om te suggereer dat u kollegas wat daar beheer geneem het van 'n toneel toegelaat dat vullisdromme daar weg is sonder dat dit nagegaan het. Hulle sou dit nie toegelaat het. Hulle sou nie toegelaat, natuurlik. Dan wat betref die misdaad, die inligting van die misdaad, jy sal herinner my redelik dat jy daarna verwys. Daar was 'n klomp inligting wat kolonel Beneke bekom het wat in dossier was, wat feitlik al die ou sake van misdrywe wat ingemeld was by die Zalse, ek dink oor 'n amper kwessie van 10 of 12 jaar tydperk gelys het. Jy onthou daai inligting. Dit is korrek so. Ja. En ek het dit aan 'n vorige getuie opgestel wat getuig het dat volgens daardie statistiek was daar in minder as 20% gevalle is die betrokke misdrijf opgelos in die sin van iemand wat gearresteer is of geïdentifiseer is. Die oorgrote meerderheid is onbekende persoon. Want is dit herinnering ook as ondersoekte van daardie ander? Dit is korrek omdat die meeste van die gevalle was gerapporteer vir versekeringsdoeleindes. Ja. En dan die inligting oor die klagte van huisbraak en diefstal wat in September maand plaasgevind het. Ek verwys nou spesifiek na bewysstuk CCC op die tweede bladsy. Dis ek aanvaar die verwys aan die misdryf wat geregistreer is onder mas 850 van 29. U was nie persoonlik betrokke by die ondersoek van daardie saak. Dit is korrek so. En so volgens die dossier sê was daar nie tekens van enige geforseerde toegang tot die huis. Volgens die verklaring van die klaar. Ja. Jy weet nou nie of daar vensters oop was wat verder oopgemaak was. Soos wat die klaar stel, sy studeerkamer was alles in orde geweest. Nergens was daar enige teken van enige inbrake wat plaasgevind het nie. Sy cheque was gebruik 23 September. Hy het deur sy bankstate daai naweek gegaan en hy het onderraad vermoed toe hy sien 2 van sy cheques was gebruik geweest. Jy verstaan, maar vra vir iets anders. Het die klaar daarin, weet die klaar hoe die persoon wat die cheques gesteel het toegang tot die huis gekom? Hy het geen idee nie. Hy weet. So dit kon moontlik gewees dat so 'n persoon dalk deur 'n oop venster gekom het, sonder die persoon het gesien het. Jy sal nie weet. Hy sal nie weet nie. En dan die misdrywe wat nou wel, ons vat nou maar net die wat nou in die afgelope jaar plaasgevind het, gepulseer. Die persone wat die misdrywe gepleeg het u persoonlike kennis van hoe hulle op die Zalse gekom het? Die eerste meerderheid was vervoermaatskappye waar persone verhuis het van die een woning na 'n ander woning. In 'n geval was dit 'n domestic worker geweest.
Die enige geval waar 'n persoon gearresteer was dit waar deur sy tannie toegang gekry het tot die perseel, sy toestemming gegee aan sekuriteit dat hy wel op die kompleks kan kom. En die ander was soos 'n kameras wat gesteel was uit die badkamer uit, op 'n hofstok wat 3 dae later ontdek is weg, daar die weg is van die Zalse af. So almal wat op die perseel was of wat hoe sou ek sê die perseel betree het sonder toestemming was geïdentifiseer of kan geïdentifiseer word. Goed, kyk vir my asseblief na die eerste bladsy van dis bewyslik C. Die tweede laaste saak wat daar gemeld word. Die kompressor wat weg is van R16.000. Hoe die persoon wat daardie kompressor gesteel het op die Zalse gekom, weet nie. Niemand kan dit sê vir ons nie. Nou dus kom ek terug na my vraag te weet, is een staat om te sê hoe die persone of al die persone wat gelys word as moontlike verdagtes in die misdrywe wat aangemeld is op die Zalse gekom het, of kan jy dit nie sê? Ek kan dit nie sê. Dan net laastens, Susan, ek wil net een aspek finaal klaar maak. Kan u vir my asseblief na adjutant-offisier Nel se verklaring toe gaan? Dis bewysstuk in die prosedur of WW1, WW1. Weet jy dit? Ja, ek het dit. Wel net, blaai net asseblief vir my na bladsy 21, paragraaf 6.1, toe asseblief. Die voorafgaande paragraaf sê, adjutant Nel, jy sal sien dat sy het op die 10de Februarie 2015 het sy hierdie bewysstuk ontvang, one sealed evidence bag with seal number PID 0008784449 and marked into Eide Stellenbosch CIS 645/01/2015, containing one hair sample marked into Eide brackets van Breda, Miss M brackets Mardi close brackets, and further marked I by myself. Jy sal hier herinner, Susan, u het 'n verklaring gemaak redelik laat in die ondersoek van die saak in Mei verlede jaar wat u verdere inligting gegee het oor hierdie spesifieke bewysstuk sak. Wat u gesê het, ek lees vir u, ek wil nie die verklaring inhaal as u nodig nie, maar jy kan miskien gou bevestig as jy wil. Daar kan jy onthou, u sê onder paragraaf 5 van die verklaring aan inquiry of advocate Mock regarding exhibits on a statement of Lieutenant Colonel Stewart. Dis die man wat oor die hare getuig het, onthou jy? Ja. Sê u, volg net vir my dat ek nou die nommer lees asseblief weer by paragraaf 6. PID 0008784449 het u gesê die verklaring is a control hair sample of Mardi van Breda, C exhibit log and was directly delivered to the lab by Sergeant Alexander on 10 February 2015, also see entry of Warrant Officer L. A203, page 20, paragraph 6. Dis waarom is dat bezig is, nee? Dat is correct. En jy kan dit bevestig, dis correct. Dat is correct. Dan was u teenwoordig geweest toe meneer Wijngaard en meneer Afrika getuig besigheidsbeampte. Jy sal ook onthou, hulle het gesê nie al die misdrywe op die Zalse in die tyd wat hulle daar werk gaan word noodwendig deur die inwoners by die polisie aangemeld. U is bereid om dit te aanvaar, daai getuienis van hulle. Alle sake word nie noodwendig by sekuriteit aangemeld, by die polisie aangemeld het hy gesê.
Wel, wat ek miskien dalk vir jy kan sê is dat volgens my word al die voorvalle nie by sekuriteit aangemeld nie, maar wel by die polisie. So as die polisie op die perseel kom, weet hulle nie wat die polisie al kom maak nie. Tuurlik, kom ek vir jy so vra. Is u in staat uit persoonlike kennis om daardie getuienis van meneer Afrika en Wyngaard te weerlê? Nee. Sal jy my oomblik skoon? Goed. Would you excuse my back? Miskien het laasens oor die Marnie van Breda, my kliënt se suster. Ek was nie bewus daarvan dat sy inderdaad in kolonel Beneke onder het mee gevoer is nie. En dan sy wel 'n verklaring gemaak. Ek bevestig dat sy die verklaring sê sy kan niks onthou nie. Maar as ondersoekant is bevestig dat daar so 'n verklaring in dossier. Ek kan nie dit bevestig nie. Ek sal die dossier moet gaan om dit te bevestig hier, maar ek is onbewus daarvan. Nee, wat? Dankie, dis al vrae wat ek het. Dankie. No re-examination, thank you. Losgelaat. Maar die byl wat opgehandeld is getuienis. Is dit die enigste byl op die toneel? Ek kan dit nie bevestig nie. Dit was al byl wat gekry was binne die perseel deur die CSI team. Daar was geen ander byle gekry nie. En volgens korrek is dit klaar of die domestic worker het sy gesê dit is 'n soortgelyke byl. Daar was geen ander wapens gekry behalwe die byl en die mes nie. Maar er was net een byl. Dit is korrek so. Daar geen aanduiding dat 'n tweede byl op die toneel was. Nee hier. En die hek aan die kant van die huis, ons weet dit was toe. Dat is korrek. Dan was dit gesluit. Hier was altyd die sleutel was by die hekkie gewees. Hy het gehang in 'n touwtjie by die hekkie. So as jy by die sy-hekkie ingaan en die sleutel daar hang, jy kan dit gebruik val vir soos die domestic workers. Hulle kon daardeur toegang verkry het. Maar was dit daardie dag gesluit? Hy was toe gewees, ek kan nie sê hy was gesluit nie, maar jy moet die sleutel basies gebruik om op te sluit. Dalk enige weet? Ja, die kant hekkie, dis soos 'n heilslot, jy moet nie die sleutel draai en dan maak hy oop te gaan nie. Maar daar sleutel was permanent en daar's foto's daarvan. Hy was in die uitgesteek in die hekkie self. Ja, hy hang net touwtjie, as ek korrek is, kan hom nog. Goed, en dan wat betref die ander byl, die was teenwoordig gewees in die hof toe meneer John getuig het. Jy onthou dit? Dit is korrek. En jy sal onthou sy getuienis, hy het gesê toe hy klaarblyklik op vorige geleenthede in die huis was van die van Breda's, het hy 'n byl daar gesien wat 'n swart kop gehad het. Die metaalgedeelte was swart. Jy onthou sy getuienis? Dit is wat hy gesê het, ja. Ja. En jy sal ook onthou hy het in die hof gesê toe hy na die byl wat nou ingehandig is bewysstuk 1 gewys het dat dit nou skoon is vandag in die hof, het hy gesê hy herken nie hierdie byl nie, want dit is 'n groen byl. En hy trouwens gesê die rede waarom hy dieselfde byl op 'n foto uitgeken het, was omdat die bloed wat toe op die byl was, gelyk, dit laat lyk het asof dit 'n swart byl was. Korrek? Dit is wat hy getuig het. Ja. Het julle so 'n swart byl ergens op gekry daar in die huis? Daar was 'n swart byl, daar was geen ander byls behalwe daai byl op die toneel nie. Ek vra vir u, het julle so 'n swart byl gekry? Nee. Dan sê jy suggereer meneer Johns wees om te lieg. Dis nie wat ek sê nie. Hy het gepraat van die bokant van die byl, van die kopgedeelte van die byl. Die eystergedeelte, ja. Was swart. Ja. So watter deel van die kop was dit? Die boonste gedeelte of die kant wat swart was? Asseblief, hy het gesê na hierdie groen byl wat hier was, het hy nie herken. Dit was mos dat nie hoor toe hy getuig. Dit was al byl wat was, daar was geen ander byls gewees nie. Dis nie wat ek vir u vra nie. Ek vra vir u, het u hulle die byl wat hy beskryf het gekry het op die toneel? Nee hier. Julle het daai huis deurgegaan deeglik. CSI is deur die hele huis hier. As daar so byl op die toneel nog was, sou julle hom gekry het. Sou daar nog op Dit hang af of daar tweede byl was. Maar die beskrywing wat jy gegee het, behalwe die keer, pas ook hierdie Julle moet respek, ek moet beswaar met hierdie gedink. Die vraag is, of u 'n lyne vraag of die staatlyn vraag, die antwoord te bly 'n lyn en antwoord op 'n lyne vraag met respek. Ek maak beswaar. Hof mag leidende vraag vra.
Ek wil net die storie van die byl opklaar. Dit is nou eintlik opgeduik deur die presentasiende vraag van meneer Ombrand, nie meneer Botha. Maar die beskrywing wat aan die partye gegee het, pas ook hierdie byl, behalwe dat die kleur verwys is na swart en negro is. Dit is korrek, Sir. En 'n gedeelte van die byl is eintlik swart. Bo op die kop hier. En wat ek ook dalk net van die hof kan noem is dat een van die domestic workers het genoem dat die byl was altyd in die pantry gewees. Ja. En ons het in die pantry gekyk, daar was nog 'n byl gewees, behalwe die byl wat soortgelyk was En aan. die werker het sy nou die byl herken. Het sy het genoem dat dit is 'n soortgelyke byl. Goed, ja. Pas. Is er geld in het? Ja, goed in het. Dan ik weet. Die hek, ek jammer ek het een vergeet. Die hek is verwys weer na die hek. As jy die hek toetrek as sluit hy. Dit is korrek, Sir. As jy dit oopmaak en sluit. Dit is korrek. Dis reg, né? Ja, dat is een understatement as well. Maar kyk, Susan die kan afstaan, maar kyk. No, and students indicated this is the only witness unfortunately we have for today. As for the rest of this week as well, we only have the remaining witness, Captain Breda, who we've arranged to testify on Monday. Was there any problems with that? Before my lord, I'm not happy with it, but there's nothing I can do about it. I can just for completeness, he is still ill. I'm in constant communication. Sorry? The witness is still ill. I'm in constant communication with him, but we're on the track to keep him here for Monday. Will he be in a healthy state by Monday? Hopefully, my lord. Hopefully. Perhaps just ask my local if there is any, because we obviously we had to fly our expert back again. We've got to get him back here again. And obviously, if there's any problems, statements, there's no time is left, please. Yes, Ms. Galloway, if there's a problem, please let Mr. Botha know in advance I because will do so. he has an expert which has to be present when your witness tested. I will do so. What's the date on Monday? This case is then postponed to Monday the 21st of this month, 10 a.m. in the morning. This funded by Davis Extended. Sports Zone. Support.